gemeen en baie welkom by ons erediens. Wat 'n jaar. Ons het nooit gedink dat 2020 so gaan lyk nie. Hoe volgende jaar lyk weet ons nie, maar ons weet dat die Here inderdaad in beheer is ook van alles wat gebeur. Kom ons begin hierdie diens ook in die naam van die Here wat ons baie liefhet. Prys die Here alenaas. Loof hom alle volke want sy liefde vir ons is sterk aan die trou van die Here is daar geen einde nie prys die Here broer suster genade en vrede vir jou dit kom van God ons Vader wat jou baie baie liefhet en van Jesus Christus ons Here kom ons sing ook heerlik saam aan ons loflied terwyl nie te so oral bly sit kom ek doen ook vir ons se gebed. Vader, baie dankie dat ons weer eens kan intree vir mense wat swaar kry in hierdie tyd. Persone wat siek geword het, maar ook vir die wat gesond geword het, baie dankie. Vader, 2020 het unieke uitdagings gehad. Maar ons weet dat 2021 in in u hande is. En in hierdie oomblikke wil ons ons volkome vertroue in U plaas. En ons weet Here U gaan die pad lei. U gaan vir ons 'n nuwe rigting, 'n nuwe koers aandui. En ons hoef net in 2021 in U voetspore te volg. As ons vanoggend 'n paar gedagtes met mekaar gaan deel. Bid ek ook Here dat U dit vir ons sal seën. Ek bid dit in die naam van Christus alleen. Amen. Ons gaan 'n paar gedagtes saam lees en 'n keer net terug na die bekende gedeelte wat ons hanteer. 1 Petrus 4 vers 10 en 11. As goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elkeen na mate hy 'n genadegawe ontvang het, die ander daarmee dien. So ek en jy ontvang genadegawes en die opdrag is dat ons mekaar daarmee moet dien. Vers 11 noem hy die genadegawwe. As iemand die gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom aan die woord kom. Nou Dit dus waarom ek oor die afgelope tyd besig was. So ek blaai nou terug na 1 Korinte 14 vers 3. En daar lees ons dan van hierdie drie gawes. Iemand wat profeteer, praat woorde wat geestelike opbou bemoedig en vertroos. Die laaste twee keer het ons gepraat oor die gawe om op te bou en die gawe om te bemoedig, parakleisis. Vandag kom ons by die gawe om te vertroos. Die Griekse woordjie is paramythiai. Nou in hierdie konteks gaan ons kyk na die lewe van Paulus en van Timoteus. So die volgende twee gedeeltes wat ek lees, handel oor Timoteus. In 1 Korintië 16 vers 10 lees ons die volgende: Wanneer Timoteus kom, hoor mooi wat sê hy vir hulle. Moet julle hom by julle laat tuisvoel, want net soos ek doen hy ook die werk van die Here. Niemand moet op hom neersien. Niemand moet op hom neersien. En dan in 1 Korinth 1 Timoteus 4 vers 12 lees ons ook oor Timoteus. Niemand mag op jou neersien omdat jy jonk is. Niemand mag op jou neersien omdat jy jonk is. Ons praat toe die gaal van vertrousting. Ons praat toe die gaal van paramuthia en ons praat toe Timoteus. Het iemand in hierdie jare al na jou toe gekom en vir jou gesê jy's useless? Dis 'n baie bekende woord en ek en jy ken die woord. Somstyds voel jy useless. Ander keer kyk jy, ander keer kyk jy na 'n persoon wat saam met jou werk en dan dink jy by jouself hierdie persoon is useless. So dis 'n algemene konsep. Dalk het 2021 alles uit jou uitgehaal en sit jy op hierdie stadium en jy kyk na hierdie diens en daar kom 'n diep sug uit jou uit en jy sê vir jouself Ek voel absoluut useless. Ek weet nie wat om te doen nie. Ek weet nie waant ek op pad is nie. Dit wat in die verlede vir my gewerk het, werk nou op die oomblik nie. En by die werk kom ek ook nie reg nie. Ek het my werk verloor. In die kringe waarna ek beweeg, kyk mense soms na my toe en dan sê hulle useless. Dis vir die woordjie beteken om neer te kyk. En twee maal gebruik Paulus daai sinnetjie in die konteks van Timoteus. So as in die brief skryf hy gemeente in Korinte, dan sê hy vir hulle Timoteus is op pad na julle toe en julle moet hom asseblief laat tuis voel en niemand van julle moet op hom neerkyk. Die Griekse woordjie neerkyk beteken useless. Die 1 Timoteus brief skryf hy aan Timoteus terwyl hy in Efese in die gemeente is. En daar skryf hy weer die woordjie Niemand moet op jou neerkyk omdat jy jonk is. So twee maal word dit binne die konteks van Timoteus gesê, niemand moet op jou neerkyk. En die woordjie neerkyk binne hierdie konteks beteken doeteenvoudig iemand wat useless is. Iemand wat geen waarde het. En dan die interessante is, die hele gedagte van daar word op hom neergekyk. Ek en jy beleef dit in hierdie tyd wat dit diefvolus samelewing dat ons mekaar sê daai persoon is waardeloos hy het geen waarde jy voel dalk so so ek en jy gaan op hierdie stadium na die lewe van Timoteus kyk en baie hierdie konteks funksioneer die genadegawes van vertroosting paramotheai nou wat beteken die woordjie paramotheai die woordjie paramotheai beteken ek kom kniel by jou En dan kyk ek na hierdie stukkie koeltjie vuur in jou binneste wat dood is. Dan begin ek stadig op hierdie vuurtjie te blaas, op hierdie koeltjie vuur, totdat hy weer gloei en daar weer 'n vlam is wat brand. Wat wat doen die woordjie neerkyk met jou? Dit vernietig jou siege. En dan is daar 'n spesiale genadehawe nodig om daai siege wat vernietig is, waar alles koud geword het, weer in die gang te kry. So wat het met Timoteus gebeur? Wat het alus Timoteus te getel dat die mense so op hom neer gekyk het? Wel ten minste vier dinge terwyl hy in die gemeente in Efese was. Die eerste een was sy afkoms. Jy sê hy het 'n probleem gehad. Sy ma was 'n Joodin en sy pa was 'n Griek. In die tyd waarin hy geleef het, 'n big no-no. Want 'n Jood trou nie met 'n Griek en 'n Griek trou nie met 'n Jood, want die Jode het na die ander mense gekyk en gesê hulle is 'n onbesnedenis. Jy trou nie met 'n onbesnedene nie. Die Grieke het dat die res van die samelewing gekyk en gesê hulle is hooi barbarooi barbare. Jy trou nie met 'n barbaar nie. So so verstaan jy wat hier gebeur het. En nie gebeur dit dat 'n Jood en 'n Griek met mekaar trou en o ja, hieruit word 'n kind gebore. Sy naam is Timoteus. In Handelinge 16 lees ons van Timoteus. Ons lees dat Paulus hom ontmoet. Dat die mense in daardie gemeenskap net mooi dinge oor Timoteus te sê het. Dan besluit Paulus dat hy wil graag vir Timoteus saamvat op sy volgende sendingreis. En wat doen hy? Hy gaan besny hom. Dis een van die bittermin geleenthede wat ons lees dat Paulus iemand vat uit 'n Griekse omgewing uit en hy besny hom. Sy afkomst het teen hom getel. Die toede wat teen hom getel het is sy persoonlikheid. In 2 Timoteus 1:7 lees ons dat God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Nou kom, hoekom gebruik hy hierdie konteks? Want dit was Timoteus. Hy het 'n gees van vreesagtigheid gehad. En as jy kyk na die Griekse woordjie, dan staan daar geskrywe: "week van hart." 'n Skaam, skugter, teruggetrokke persoonlikheid. En in 2 Timoteus 1:8 kom die woordjie na vore: "Moet jou nie skaam oor die evangelie nie," en dan gaan hy verder, "en moet jy ook nie oor my skaam nie." Sy so, het gesaar met Timoteus. Timoteus het 'n skaam, skugter, bang, teruggetrokke persoonlikheid gehad. Dis die persoon wat Paulus onder sy vlerk neem en van tyd tot tyd in sy plek na verskillende gemeentes toestuur om namens hom te gaan optree. So hulle hoor Timoteus is op pad. Wie het hom gestuur? Paulus het hom gestuur. Paulus sal net die beste stuur. En wie daag hierop? 'n Skaam skugter jong man met 'n teruggetrokke persoonlikheid. Opsie Paulus. Wat het jy nou gemaak? Sien selfs standaard is jy nie, want jy sien hy het geen opleiding gehad nie. Hy was 'n Griek. Hy was 'n Jood, maar hy het geen aanptelike opleiding gehad nie. As ons praat van Paulus, hy het sy opleiding gekry in Jerusalem. As ons praat van Apollos in Alexandrië. So die milieu wa binne Timoteus beweeg het, is die milieu van Julle leiers met die beste opleiding. En Timoteus, skaam, skugter, teruggetrokke persoonlikheid, shame, met geen opleiding. En nou moet hy skielik vir die mense staan? Hy moet leiding neem en hy's net nie 'n Paulus nie. So hulle kyk op hom neer. Useless, waardeloos. En baie duidelik het hulle hulle gevoel uitgespreek. So hulle het dit nie net gedink nie hulle het ook gesê. Maar hier is hy ongelukkig sy derde teugslag. So eerstens is sy afkoms, tweede is sy persoonlikheid, maar die derde een is hy moes in die voetspore volg van twee uiters uiters dinamiese leiers. In Handelinge 18 lees ons van Apollos wat 'n Joodse sendering van Alexandrië was wat in Efese opdaag. En dan staan daar die volgende: dat hy in die skrifte, in dis die Ou Testament, absoluut in die skrifte onder lê was dat hy 'n begaafde spreker was en 'n uiters dinamiese persoonlikheid. So Apollos, dag op in Efese, hy preek vir hierdie mense en wat ek kan visualiseer is dat hy vir 'n uur tot 2 ure vir hierdie mense staan en hy fascineer hulle. Hy het hulle aandag tot in die fynste. En dis mense so op hul horlosies kyk as hy sê, "Jis, 2 ure is verby." Hulle gedagtes het nie rondgeloop nie. Hulle het nie verveeld geraak nie. Hulle sou aan Apollos se lippe hong dit. En die mense sou nadat hulle dan weg is mekaar gesê het voor Paulus, voor Apollos, was daar niemand soos Apollos nie. En dan s' hulle vir mekaar ook gesê het en na hom kan daar ook nie iemand soos Apollos wees nie. So daar kan niemand in Apollos se plek kom nie. En die ander persoon Paulus. Waar Apollos die mees begaafde spreker was, was Paulus die mees begaafde intellektuele mens van sy tyd as hy homself voor die koning moes verdedig, dan skree koning Agrippa op hom in Handelinge 26, Paulus, jou groot geleerdheid het jou mal gemaak. Het jy gehoor? Jou groot geleerdheid is besig om jou mal te maak. Baie 'n interessante sinnetjie. In 2 Petrus 3:17 skryf Petrus oor Paulus, dan sê hy, ons broer Paulus skryf oor baie dinge, dinge wat moeilik is om te verstaan. Na nou, waarna verwys Petrus? Hy verwys na die gewone mense soos ek en jy. So Petrus lees Paulus se goed. Dan is Jesus. Hierdie ou skryf goed. En Petrus is self nie dom nie. Moeilik om te verstaan. So dis die druk waarin arme Timoteus onderworpe was. En dan in Handelinge 16 lees ons dat Paulus vat hom saam op die tweede sendingreis. Nou kan jy Handelinge 16 lees. Handelinge 17. Handelinge 18. Handelinge 19. Jytdat word daarna verwys na hierdie toergeselskap van Paulus en Silas en weet jy wies se naam kom glad nie voor nie? Timoteus se. Hy's deel van hierdie groep. Hy beweeg saam met hulle. Maar Lukas die geneesheer wat Handelinge skryf, vind dit nie eers te moeite werd om een keer te verwys na Timoteus. So wat gebeur met Timoteus? Timoteus het na En daar's vier dinge waarna ons kyk as ons kyk na Timoteus wat getknak het. Ons lees in 1 Timoteus 4 van vers 13 af. Gaan ek net nou so vier dinge kyk. Die eerste wat met hom gebeur het is, is hy verloor fokus in sy werk. So verstaan jy as jy die regte tyd die woordjie hoor useless. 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 Nie goed genoeg. Mense kyk op jou neer. Weet jy wat glo jy? Jy glo jy's useless. Jy glo Jy's nie 'n Paulus nie. Natuurlik waar. Jy glo jy's nie Apollos nie. Natuurlik waar. Jy het op 'n stadium agtergekom dat Lukas verwys nie eers na jou nie. So wat glo jy? Ek is useless. Ek wil op hierdie oomblik stil staan net vir jou vra, wat het 2020 met jou gedoen? As jy nou my sal na nou luister en jy sit daarby sit. Wat is dieemosies wat jy beleef wat jy ervaar? Glo jy op hierdie stadium dat jy inderdaad waardeloos is. Useless. Dat ek niks meer vir mense daarbuitekant beteken nie. En dat my beste pogings net nie meer goed genoeg is nie. O, ek besef, ek moet aanpas. Ek moet nuwe skuwee maak. Maar weet jy wat? Ek kan nie. En wat begin jy glo soos Timoteus? Ek is useless. So wat gebeur met hierdie arme man? Hy verloor die skerp punt van sy bediening. Die fokuspunt van sy werk. Paulus skryf vir hom totdat ek kom, moet jy jou daarop toelê. Weet jy die woordjie toelê? Hy sê met nuwe toewyding moet jy werk om hierdie skrif voor te lees, te preek en te onderrig. So wat was hierdie jong man se genadegawe? Hy het nie dieselfde gawes gehad as Apollos nie. Hy het nie dieselfde gawes gehad as Paulus nie. Hy was ook nie Petrus nie. Hy was ook nie Lukas nie. So in 'n moderne terme, al wat hy gedoen het is, hy het skaamskugter en teruggetrek en voor die gehoor gestaan uit die Ou Testament voorgeles en net verklaar. Maar hy sou nie gepreek het nie. Hy sou nie die mense se aangegrip het nie. Hy sou maar net Bible studie gedoen het. 'n Stukkie voorgeles het. Volleur fokus in sy werk. En dan begin hy om te twyfel aan sy vermoëns. So hy self voel waardeloos. Maar dan die die kritiese is dat hy in sy eie vermoëns begin twyfel. So Paulus sê moenie die genadegawe wat jy het verwaarloos. So die genadegawe was dit wat ek nete na verwys het. Baie verwaarloos dit. Hoe vloei op hierdie stadium oor jou talente, jou vermoëns, jou opleiding, die rigting waar in jou lewe gaan? Voel jy dat dit nie meer gaan tel vir 2021 nie? As jy dalk besig om jou talente wat jy ontvang het te verwaarloos. Welis wat jy gedoen het. Hy het getknak het, gebreek het, useless gevoel. En so wat gebeur? Hy verwaarloos, hoor mooi, verwaarloos sy genadegawes. So op hierdie stadium het ek jou baie mooi vra, wat maak jy met jou talente? Sy persoonlike lewe is rigtingloos. So as hy vandag sou geleef het, kan ek nou vir jou sê, het hy voor die televisie ingeskuif en hy sit die hele dag net voor die televisie gesit het. En so van kanaal tot kanaal tot kanaal tot kanaal sou hy gegaan het. As mense vir hom sou gesê, kom ons gaan eet iets saam. Dan nou, sê hy net nee, dankie. Hy sou vir niks daarvoor meer lus gewees het nie. So is 'n persoonlike lewe gaan agteruit. So as Paulus skryf, dan sê hy: "Let goed op jou lewe en jou leer en volhard daarin." So hy sê, "Let op jou lewe. Kyk na jou lewe, moenie useless voel nie, maar volhard met wie jy is en waarmee jy besig is." So 2021 lê voor. Ek kon net vir jou sê jy's nie useless nie. Maar's kom nou net nou daarbey uit. Volhard. En dan het eintlik begin sy gesondheid daaronder onder al die druk te lei. Want in 1 Timoteus 5 vers 23 lees ons: Moenie net langer water drink nie. Gedrink, gebruik 'n bietjie wyn vir die maag en vir jou herhaalde ongestellhede. Hy sou so 'n lang lys gehad het by die apteek vir die dokter vir hom s'e voorgeskryf het om net te kou met al sy sekere uitsek geword. So dis wat gebeur met druk. Jy knak, jy seë gegee in, jou liggaam gee in, maar dit eindelik breek jou hele totale persoonlikheid. So wat het met Timoteus gebeur? Die vuur in hom is geblus. Die entoesiasme waarmee begin het in Handelinge 16. Imagine Ek kom Paulus die groot sendeling kom in jou dorpie aan. Hy neem kennis van jou. Jy hoor van al die goeie dinge wat daar reeds plaasgevind het. En hierdie ou sê kom saam met my. En ek kyk so net die pad vorentoe en dit sou die mees opwindende tydperk in sy lewe gewees het. 'n Tydperk van drome, ideale. Ek gaan saam met Paulus preek. O, ek gaan saam met hom duiwels uitdryf. Ek gaan sien hoe hy mense gesond maak. Ek kan nie wag om saam met Paulus te werk. En dan kom Paulis op 'n storm en sê hy, "Jy gaan my verteenwoordiger wees." Kan jy jou indink hoe hoog die vuur in sy innerlike gebrand het, die entoesiasme? 'n Paar maande later. 'n Jare wat later. 'n Paar jare later moet hy die hele tyd die woordjie hoor: jeslus. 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 Dit en hom het getnak. Sy siege het gebreek. Die entoesiasme was weg. So het met groot entoesiasme begin. Maar alles in hom is geblus. En as jy in sy indrukke ingekyk het, sou jy 'n koue kil truids uit gesien het. Ek is nie meer lus om aan te gaan. Hy het getnag. Sy so word d'n Paulus. Paulus kom en hy moet hierdie lewe moet hy opbou. Hy kan nie vir Timoteus hier los. As etemotheus hier gelos het, sou Temotheus van die toneel verdwyn het. En ons sou nooit weer van Temotheus gehoor het nie. Al die talente, al die gawes, al die potensiaal, al die vermoë waar hy beskik het, sou net verdwyn het. So wat doen Paulus? Paulus moet uiteindelik hierdie lewe vat en dit hom opbou. Nou, ek gaan die verskil kom uitwys tussen die twee genade-gawes. Dieene van paraklêsis, waar ek hiervore gedeur gepreek het. Paraklêsis beteken Ek kom sit by jou en ek luister na jou storie. Sonder om antwoorde te gee, sonder om jou verhaal te onderbreek. Kom sit ek en ek luister na jou verhaal en ek vat jou deur die proses waar jy by die eie jou eie oplossing uitkom. Met ander woord Parakleis beteken ek kom sit by jou en ek luister. Paromotheia vertroosting beteken iets totaal anders. Daai woordjie beteken ek kom kniel by jou. Dan vat ek hierdie twee hande van my, dan begin ek om haar assies so weg te vat. Dan soek ek na 'n klein koeltjie in jou binneste wat nog brand. En by daai koeltjie moet ek uitkom. En wat moet ek met daai koeltjie doen? Jy het al vuur gemaak het. Ek moet saggies op hom blaas. Saggies op hom blaas tot daai koeltjie weer begin gloei. En as daai koeltjie weer begin gloei, dan moet ek klein takkies oppak. En dan klink bietjie meer, 'n bietjie meer, totdat daai kootjie begin gloei, vlam vat en weer brand. Dis die gawe van paramouthia. Die Griekse woordjie sê om naby jou te kom and to speak in a friendly manner. Oeps. Niemand was vriendelik met Timotheus nie. As iemand op jou neerkyk, is dit nie omdat jy vriendelik is nie. Hy moet aan Korinte brief skryf en sê Laat hom welkom voel by jou en moenie op hom neerkyk nie. So, wat sê hy? Behandel hom vriendelik. So, die hele gedagte van Parmotheas. Ek kom kniel by jou en ek kom praat met jou op 'n sagte, vriendelike manier, maar hy sê volgende woorde: Ek moet stimuleer, inspireer en nuwe entoesiasme kweek vir die lewe. 'n Totale ander genadehawe. Dis nie ek sit mee en luister na jou verhaal om jou by 'n oplossing te kry nie. Ek moet daai koeltjie vuur moet ek weer nie gaan kry in jou binneste. En nou gaan ek saam met jou deur die stappe wat hy doen. Ek gaan net 'n paar goed kyk. Ons lees in 2 Timoteus 1. Wat hy sê, praat met, met Thomas, sê hy, "My geliefde seun." Hy noem dit twee keer. In 1 Timoteus 1 praat hy vir hom, "My geliefde seun." In 2 Timoteus 1 sê hy, "My geliefde seun." Hoe kom begin met my geliefde seun? want Timoteus het nie geliefd gevoel nie. Die groot skrywer Lukas het hom misgekyk. Die gemeente in Korinte wou hom miskyk. Dins en Efese het hom misgekyk. So die een ding wat hy nie beleef het nie, was dat hy geliefd was. So hy sou 10 10 'n baie sterk gevoel van verwerping ervaar het. En hier kom Paulus, die groot Paulus, sy held, sy rolmodel, sy vaderfiguur as 'n vaderfiguur sê vir hom Timoteus my geliefde seun ek is baie lief vir jou ek hou van jou jy's oké okay. daar's niemand soos jy nie so ek wil jou vra vanoggend wanneer laas het iemand na jou toe gekom en vir jou kom sê jy's oké okay. ek hou van jou jy's ouke daar's niemand soos jy nie en dan jou gevat het en sommer net styf teen hom vasgedruk het of haar vasgedruk het sodat jy die gevoel kan begin kry die gevoel van liefde en aanvaarding. Maar kom ek draai hom om. Wanneer laas het jy vir iemand gesê jy's okay. Ek like jou baie. Ek's mal oor jou. Ek is gek oor jou. Hoor jy hoe blaas hy op hy koeltjie vuur? Hoor jy hoe saggies werk hy? Hoor jy hoe soek hy na lewe hier binnekant? en in 'n manier hoe hy daai kootjie in die gang kan kry. Asof 'n Themoetius sê, ek is mal oor jou. Maak jy saak hoe die wêreld naby toe oor jou vul nie. Ek dink nie jy's useless nie. Ek kyk nie op jou neer nie. Ek is bekommerd oor jou en ons moet daai kootjie in die gang kry. Hy doen 'n tweede ding. Hy sê vir hom, ek dank God wat ek net soos my voorouers met 'n skoon gewete dien wanneer ek onophoudelik dag en nag in my gebede aan jou dink. So hy doen die toore ding. Hy sê Timoteus, ek dink, ek wil jou die versekering gee dat ek dag en nag in my gebede aan jou dink. Hy gee my 'n versekering. Jy dink daar's niemand nou daar buite wat vir jou bid nie. Ek bid dag en nag vir jou. In die ander wanneer ek wakker word, dan bid ek vir jou. Dierige dag wanneer ek so reis en so deur die klowe stap en so oor die horison moet loop, as jy my gedagtes, dan bid ek vir jou. Baie jare gelede toe kinder weeral was, het ek ook in die voetspore geloop van baie groot sterk dinamiese predikers. En ek het op 'n stadium letterlik ook in my persoonlike lewe so 'n bietjie die plot verloor, want ek moes myself gaan herdefinieer. En op 'n dag het een van my ouderlinge my gebel. Hy sê vir my, "Ernst, ek weet nie waar jy gaan nie." wat kontinyeer beleef 'n krisis. Maar ek beloof om elke oggend 6uur vir jou te bid. En so dit hierdie persoon elke oggend 6uur vir my gebid. Maande later toe bel hy my. Hy sê vir my ek kan sien jy's 'n ander mens. Sê so vir baie dankie ou nee. Ek weet jy het vir my gebid. Daai 6 maande was die wendelpunt in my lewe gewees. En moes ek by daai punt in my lewe kom wat ek my eie bediening moet definieer binne die konteks van al die groot mense in Here vera. Ehm um, Demetius en Paulus. Hy blaas op hierdie koeltjie. Blyp hy die koeltjie blaas as hy vir hom ek bid vir jou. Sien so, jy jy weet die gawe van Parmothea het. Identifiseer maar een of twee persone waar jy gesien het wat geknak het. Waar die talente weg is wat daai vol daai koelkiekie vuur onder is begin net of daai persoon te bel of daai persoon te sê ek net vir jou sê ek bid vir jou ek weet nie waar jy gaan nie en dan nou parakleis is ek hoor jou storie my by by paramothea hoor jy nie alter die storie nie jy hoor nie alter die storie toe hoor nie jy kan net sien dis 'n krisis ek bid vir jou want dan kom ek by 'n derde punt ek onthou jou afskeidstrane en wil jou baie graag weer sien So waarna nou verwys hy? Hy verwys na Handelinge 20 waar hulle afskeid geneem het op die strand. Dan staan daar hulle het saam gebid mekaar daai tyd 'n druk gegee en dan staan daar en die trane het gevloei. So hy vat hom terug na baie aangename punte in sy verlede. Ons praat van aangename herinneringe. So het hy vir Timoteus sê Timoteus die lewe is nie net sleg nie. Die lewe kyk nie die hele tyd op jou neer nie. Die lewe laat jou nie die hele tyd verstaan jy's useless nie. Wil jy nie net vir 'n oomblik jou aandag wegskuif? En so in jou kop begin deurwerk na al die mooi momente in jou lewe, die aangename herinneringe. Onthou hierde Handelinge 16, Handelinge 18, Handelinge 20. Onthou hierdie afskeidsstrane, onthou hierdie band wat tussen ons bestaan het, die mooi momente. Hoor jy hoe blaas jy op hierdie vuurtjie? Want wat doen aangename herinneringe? Dit maak iets anders in jou wakker. Ek sien nie net meer die negatiewe raak nie. Skielik besef ek maar daar is positiewe dinge in my lewe en daar was positiewe dinge in my lewe geweest. Daarom moet jy die aangename herinneringe in jou lewe altyd wakker hou. So Paulus, wat doen hy? Hy kom sit hierdie koeltjie. Hy begin saggies op hom te blaas. Ek hou van jou. Ek bid vir jou. Oei, onthou al die oomente wat ons saam gehad het. Ek wil amper sê Jare vanaand gaan ek en tuis nie span so sit en praat oor 2020. Dan gaan ons mekaar praat oor die wonderlike momente van 2020, want ons weet nie hoe like lyk die toekoms nie. Ons is intensief besig om ons memory bank vol te maak met wonderlike, fantastiese, aangename herinneringe wat ons dalk in die toekoms gaan moet gebruik om 'n koeltjie vuur enigam te kry. O, oh, dis die 41. Dit sien baie interessant. Ek dink ook aan jou opregte geloof, dieselfde geloof wat in jou ouma Louise en in jou ma Eunice en daarvan is ek oortuig ook in jou is. Hoe kom dit jy dit doen? Jy sien Apollos het dramaties tot bekering gekom. Dit weet ons. Paulus het 'n radikale Tamaskus ervaring gehad. En al met die pad soos wat hierdienes geloop het en hydene tot bekering gekom het, was dit op 'n radikale wyse. En Timoteus? O, sy ouma was 'n gelowige. Sy ma was 'n gelowige. Hy was 'n gelowige. Hey, wat jou dag? Uh, ek weet nie wat my dag is nie. Wat is jou datum? O, ek weet ook nie wat my datum is nie. Het jy in tale gepraat? Is jy groot gedoop? Nek is besny. Want dan jy nie gelowige nie. Weet jy wat is regtig fout met jou lewe? Die fout met jou lewe is, is dat Jesus nog nie die regtig in die middelpunt van jou lewe is nie. Daar's fout met jou geloofslewe. Hoor jy hoe praat die mense met Timoteus? Heeltyd word hy vergelyk met ervarings van ander mense rondom hom. En wat gebeur met hom? Hy tnak. So hy het nie net aan sy vermoëls begin twyfel nie, maar 10 teenoor 1 in sy geloofslewe. En nou moet Paulus op hierdie kolke vuur begin blaas. Hoe hore blaas hy? Hy sê die selfde geloof wat in jou ouma was, wat in jou ma is, en daarvan is ek oortuig ook in jou is en dan praat hy oor sy geloofslewe. So hy vat hom terug na die anker in die basis en dan blaas hy op hierdie kooltjievuur. En hy wil hierdie kooltjievuur wil hy nie gang kry nie. Ek hou van jou. Bid vir jou. Aangename herinneringe. Ek weet, Timoteus, jy's 'n gelowige. Ek kom by die 15 en by die volgende een. Die 15de. Om hierdie rede herinner ek jou daaraan dat jy die genadegawwe gawe wat God jou gegee het soos 'n vuur moet aanblaas. Dis waar ek by die woordjie vuur is. Hy het 'n lang pad gevat naby uit te kom. Hy's terug by sy genadegawes om voor te lees en uit te lê. Dis die gawes wat hy verwaarloos het. Hy sê jy moet jou genadegawes aanblaas. So wat in Timoteus, uh, Paulus. Hy kom besit by Timoteus, Parmothea. Hy kom kniel by hom. Dan soek dit tussen die as. Soek daai koeltjie vuur wat gloei. Dan blaas jy op 'n sagte, vriendelike wyse daarop om te stimuleer, motiveer, aanmoedig en ek gaan nie Engelse woordjie gebruik om nuwe courage te skep wat jy weer kan opstaan en kan vorentoe beweeg. So Timoteus, die talente en die genadegawe wat in jou was wat jy verwaarloos het, moet jy weer so 'n vuur onwakker. 2021 gaan unieke uitdagings jy hou. As jy getknak het, wil jy nie beeemand uitkom wat die gawe van paramouthia het om net jouself weer in jouself te laat glo. In jou persoon, in jou menswees en jou talente sodat jy kan aangaan. So hierdie hele verhaal het eintresultaat gehad. En die eintresultaat was hierdie smeulende koeltjie vuur het 'n jong dinamiese Christelike leier geword. Timoteus het opgestaan uit die as. Paulus het daai vuurkie in die gang begin kry. Daai vuur het sterk begin brand en daai vuur is nooit weer geblus gewees in die lewe van Timoteus. So hierdie skaamskigte teruggetrokke mens het uiteindelik ontwikkel met 'n gees van krag, liefde en selfbeiersing. 2 Timoteus 1:7. 'n Gees van krag beteken hyte dinamiese mens geword 'n gees van liefde outgoing dano nou, teruggetrokke skielik verander sy persoonlikheid uit die teruggetrokke persoonlikheid word 'n outgoing personality maar dan het hy netjie krag van selfbeheer en krag liefde en selfbeheersing beteken hy het geleer om beheer te neem oor sy seergemaakte emosies en so het hierdie jong dinamiese mens ontwikkel en dit hy ontwikkel in wat ons noem 'n ontplosbare vuur hierdie persoon met krag dinamika en ywer begin funksioneer. So hoe sterk het Timoteus ontwikkel? In die jaar 60 na Christus sit Paulus in die dode sal in Rome, dieselfde omstandighede as Petrus wat die 1 Petrus brief skryf, dan sê hy: Timoteus, ek verlang na jou, Demas het my verlaat, jy moet baie dringend na my toe kom. So hy vra vir Timoteus terwyl hy in die dode sal sit en hy weet hy gaan sterf. Wie wil hy daar hê? Hy wil Timoteus daar hê. Want hy het geweet, dit is kam 'n skugter, teruggetrokke jong man, het 'n dinamiese mens geword. In Hebreërs 13 lees ons. Jy weet seker al dat ons broer Timoteus vrygelaat is. So hy het so sterk ontwikkel dat hy in die tronk opgeneem was en daarna vrygelaat is. En dan sterf hy op 22 Januarie 97 na Christus in Efese. tydens die katte kategorie affees heidene se fees agrysame dood. Nou wat was hierdie fees geweest? Die heidene het deur die strate van Efese gedans en gesing en gedrink. Alles wat voor hulle voorgekom het, het hulle vernietig. Hulle het as gewelddadenaars ook teenoor vrouens en kinders opgetree. By een van hierdie optogte het Timoteus voor die massa skare ingespring om die vrouens en die kinders te beskerm. En die massa skare het hom tot 'n papery geslaan en daarna aan sy voete deur die strate van Efese gesleep. Dis hoe hierdie koltjievuur in 'n dinamiese vuur ontaard het dat hy uiteindelik vir mense inspring om vrouens en kinders te sterf en uh, te beskerm en hy nie bang was om te sterf. In die jaar 150 n.C. skryf Polycrates wat later die die geestelike leier in Efese geword het, die volgende oor Timoteus. Saint Timothy's carriage was to become contagious as minne martyrs wat toevallig in hierdie voorbeeld vir die oud vir die oud christianity hier's courage did not show fear hierdie jong koeltjie het 'n vuur geword en hy word die rolmodel vir die Christelike martelare in die tye wat sou kom paramuthia fantastiese genadegawe ons het hierdie drie genadegawe nodig en daarmee vat ek saam die gaal van opbou die gaal van bemoediging en die gaal van vertroosting. In jare 2021 wil ek 'n sagte opmerking maak. gaan hierdie drie genadegawe binne die Christelike konteks sterker as ooit tevore moet funksioneer. Vind uit watter gawe jy het en begin om jouself daarop toe te spits. Amen. Ek wil graag vir julle net gee vir stil gebed. Kom ons sing ook heerlik saam aan ons slotlied. vang dan nou ook die seën van die Here. Ek wil dit graag vir jou uitspreek uit Psalm 122. Uit. Bid dat jou Jerusalem vrede mag hê. Dat hulle wat hom liefhet rustig mag woon. Mag daar vrede wees binne jou mure. Rus in jou wonings. Terwille van my broers en my vriende wens ek jou vrede toe. Ter wille van die huis van die Here ons God bid ek dat dit met jou goed sal gaan. Gesene Kersfees vir jou en jou familie. Amen.